hoe lieflijk is uw woningen. O Heere van die leerskare. Baie, baie welkom bij nog een aflevering van Pieternel Gesels en hierdie is ons 14e episode. Ek kan het nie glo nie. Ek moet nou begin glo. Dit is vrijdag om 12 en vandag het ons een interessante program al oor die psalm, het is al psalm. Een jaar gelede omtrent het Ronel Besaiden, nou theoloog en geloofsbegeleier, met my onderhoud gedoen, omdat ek vir haar een reeks van psalms getoons het vir een program wat sy noem al psalm. Nou, die program is een kursus, sowel as een reeks, jy kan aansluit by verskillende facette daarvan, en sy vertel vir ons een bykie meer daarvan in die episode. Ek deel ook een van die toonsettings wat ons gedoen het. Sy vraag vir my op psalm in die onderhoud, luister die mense my muziek en ek antwoord even kort dat hulle beter, so weet maar, daar is nooit druk nie. Ek het haar bloot verkeerd verstaan, sy het maar bedoel of ons een van die psalm toonsettings speel wat ons gemaakt het en ek doen dit inderdaad. Op die koop toe gaan ek volgende week, in vrijdag die 11de juni, met julle die volle program en uitsending deel, is een bietjie langer as ons gewone episode, so plus minus 40 minute, van al psalmen wat ons gedoen het die 31 juli, as ek nou reg onthou, laas jaar, wat dan al die toonsettings is, met die videokies wat ons gemaakt het, saam met gedigte en psalms en gedagtes wat sy met ons deel, tussendeur gebind, saam met die psalms. As ek kyk na wat ons in die jaarse tyd gedoen het, hoe ver mense gekom het om met jou video-opnames, en ek sal vir jou sê die manier ook al goed opgeneem, het was interessant, want dit was streng lockdown-regulaties, so ons kon regtig nergens uitkom nie. En hoewel ek nou al kan video's maak van my huis af, is opnames nog baie primitief. En dit was ook. Maar dit is gedoen met groot liefde en met musikale skills. I won't give too much of the background about that. Eendag sal ek julle nog vertel. Ons het die eerste video van Psalm 121 gaan skiet op Ruiterbos pas. Die oomletos kon een bietjie beweeg en het was so, so wonderlik om uit te kom. En dit was so ongelooflike ervaring, net die teenwoordigheid van God in die natuur daar, en om het te voel in die tyd wat my so bedruk gevoel het in jou huis, en skielik is jy vry in die berge, beskut eindelijk daar hoog tussen die pieke van die Ruiterbos en Robertson Pas. Dit was prachtig. Ek deel een stukkie van Christy Herbst weer een slag, baie lekker dat sy weer by ons kom kuier, en dan het ek een verrassing vandag, ons deel die volle video van Kom ons Droom vandag, wat opgeneem is 2 weke gelede, verfilm deur Luke Prinsloo en die muziekopnames deur Dion Skeepers, en dan is dit natuurlijk nou 1 week voor ons nou amptelik een bloem en elke vrou gaan bekendstel by Aardspijs in Mosselbaai, gaan kyk gerust na episode 12, waar ek lekker met Ivy Mangies gesels het oor Aardspijs en die idee achter die beweging, die concerte wat hy op die been gebring het daar. Maar vir nou, sit terug, dis die episode weer vol verrassings en hoop ek skoonheid en ek hoop julle kuier sommer net lekker saam. Jubilate, loofgedigte in Afrikaans, saamgestel deur F.I.J. van Rensburg. Die eerste gedig wat ek hier uitgekies het is Pinkster deur Lina Spies. Dit is soos sy Pinkster as kind nog beleef het. Van kleintyd onthou ek Pinkster, koue kerke, lang gebede, halleluja liedere. Die gemeente kon behaaglik trek. Nogtans, alles min of meer nuchter en gereformeerd. Geen vuur tonge en vrolijkheid. Net ou tantekies het soms snaaks geprewel en gesnik. Deesdae vra die dominees dat ons kort moet bid, en ons sing melodieë uit Straatsburg en Genève. Stram en stemmig klink, ons het u hartlik lief, o Heer. Maar ons gedenk u geese koms in my, dan is die akkerbome in een roes, die populiere jerapico geel. En as die spreeuws die bessies van die klimop pik, wat wynrooi teen die gevels blink, weet ek dat u die beker vir my skink. Uit die vuurdoop van die herfs herbore, kan ek praat in vreemde, wonderbare woorde, en u vroliker as op 'n geneefse wysie loof. MUZIEK
die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskape het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Beskerm jou, die Heere bewaar jou van alle gevare. Die dag sal die son jou nie steek nie, sal die maan jou nie kwaad nie. Die Heere sal jou beskerm teen jou lewe sal lei. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir baie baie welkom by Pieternel Gesels. Dit is nou hoe die heel al draai. Hier sit ek saam met die skone Ronel Besuidenhout. En 'n jaar gelede het sy met my 'n onderhoud gedoen. Nou doen ek met jou 'n onderhoud. Hoe gaan dit? Gaan baie goed, né? Dat baie dinge in die jaar gebeur. Dat baie gebeur. Lekker om hier te wees. Ons sit tussen voëls wat sing. En die karre wat verbyry is, nou weer spitstyd te groot brak rivier, maar is lekker. Dis ons wêreld. Ronel, toe ek met jou gesels het, was dit aan die begin van die eerste Alpesalmond week wat jy gedoen het. En ek het toevallig nou die dag daai onderhoud wat jy vir my gestuur het vir huiswerk van Bono, wat is die Eugene Peters in Bono? Ja, dit is daar, ja, die mooiste onderhoud. Hoendervleis, nie? Ja. En dit was 'n wonderlike ervaring. Ek kon, as ek nou terugkyk aan wat in die jaar se tyd gebeur het, die opnames wat ons gedoen het, die toonsettings op die psalms, hoe ek met die foon het moes opneem en so, en ons het op a really come a long way. Maar ek weet, in daai spesifieke eerste paar maande van inperkings, was die project iets wat van my ook baie moed gebring het. Is dit die idee met al psalms? Ja, is hier, die psalms, die blote vir dat jy een lied sing, en dat jy dit al psalms doen, sê eintlik al klaar, die psalms is liedere, ne? En ons het mekaar opgebeur met die liedere, ne? Die liedere van gedigte, ne? En dis wat die psalms is. Ja, ja. So, die bedoeling daarvan was, dis nie net alles opbou nie, of opbeur nie, so verkeerde opbeur nie. Dit is toch iets wat ons oorgepraat het, want klaaglied is niks opbeuring, maar klaaglied is een eerlijke deel van ons mensjes. Die psalms gaan oor al die emoties, ja. Treur en huil, vreugde en verdriet, kwaad oor wat mense jou aandoen. Nou, een kenteringsproces, ja, is dit muziek ook doen, dan saam met dit. Ja, so dit is eerlijke, dit gaan oor eerlikheid, en dit gaan oor om met integriteit
jou emoties te beleef. Nie? En te bewoord. Ja, so ons het dis wat ons met die Alpesalmint gedoen het. Ons het, daar was een traditie in die kerkse geschiedenis, waarmee, dat is nou nog groepe mense, wat 3 psalms op een dag lees. Dat is ander tradities wat 1 psalm op een dag lees. Ons het dit verloor, en dit was nogal vir my een passie, om dit weer wakker te maak. Ek denk jy doen dit. Ek hoop so. Want jy het so pas nou een nieuwe reeks begin, ek bedoel, vertel ons bietjie meer, dat het nou die 1 juni afgeskop. Ja. Dit is een reeks en daar is een kursus. En een kursus, dit is bietjie verwarrend, want dit is 30 dae, dag, ek hou nie van die woord dagstukken, dit is een meditatie, dit is een 30 dag meditatie reeks al psalms wat ek 30 psalms neem. Goed. En dan daar die psalms word uitgestuur die wereld in, letterlijk die wereld in, Honder. Op WhatsApp, mense kry het op Facebook, op al die verskillende platforms, maar as jy dit nou, as jy nou insteken vir dit, dan ontvang jy dit dageliks op jou WhatsApp. So, oor verlede jaar het ek 30 psalms gevat, hierdie jaar het ek 'n volgende 30 psalms gevat. Dit is baie psalms. Dit is 150 psalms, ek het nog 3 of 4 reekse. Dan is daar ook 'n kursus vir mense wat werklike behoefte het om die psalms ordentlik te leer ken. Hoe in die 21ste eeuw, in die tyd waarin ons leef, lees ons 'n vloek psalm. Hoe die ongeluk, wat maak 'n mens daarmee? So wat ons doen, is ons skiep het bloot, né? Maar plus het jy leer hoe dit is, en skielik agterkom as deel van wie ons is. Jy is so kwaad oor die onreg, en ek het op een stadium gevoel, die enigste psalms wat ons in ons land moet bid, is vloekpsalms, kwaad oor onreg. So vloekpsalm is daai klaglied, is daai ene wat die ou eindelijk skep. Dit is 'n deel van 'n klaglied. Okay, ja. Om vir die Here te sê, hier is onreg, maak hulle dood. Nou, ons het so politeness in ons, ne? En ons sal het nie, dit is nie wat ons wil doen nie, maar om ek, die plek waar jy ek ten minste met my woede wil gaan, sal wees om naar die Here toe te gaan. Dis 'n goeie idee. As wat ek my woede op 'n ander manier uitleef. Op die pad uithaal, op die buurvrou uit die buurman uithaal. Precies, ja. So daar is 'n kursus van 8 sessies, dis 4 weke, maar jy doen dit op jou eie tyd. So dit hoef nie in die tyd te wees nie. En daar is goeie materiaal, daar is ja, additionele materiaal, ja. Daar is, behalwe nou vir, daar is extra, nou ach, dit is ongelooflik ryk, nee. So dit is afsonderlik van die 30. En as mense wil, hulle kan nog inskryf vir dit, met ander woorde, want dit is een tydloose aspek aan nog, ja. En hulle gaan nou jou webwerf toe, en al besluit nou dat nee, dis, kan. Mense wonder altyd, want my Ronel spel jy R-O-N-E-L-L, sonder een E. Ja, nie, maar ek ken daar my paar Ronelde wat so gespel word, is mooi. Die meerderheid mense wat ek ken, skryf automatisch die E achterna. Ja, dis Ronel, LL, beside note, maar ons gaan nou my onderaan sit, want ek jy gesels dat mense precies kan sien. En ek wil vir mense sê, dit is rarig die moeite werd. En, omdat ek, dit is terugvoering wat ek krijg van mense. Ja? Nee, dit is nie moeilijk. As ek nou kyk wat dit in my leven beteken, die bietjie wat ek daarmee kan saamstap, jy is iemand wat ook, jy geloofsbegeleier is, yes. Wat is een van die beskrywings wat jy is. En van my sister wat ook een theoloog is, sy absoluut ginsteling mense, ek denk sy beskou jou in die mate as een mentor, as ek nie sy het praktisch by my gedoen, ja, destijds, toe sy nog een theologie student was. Ja, Sorita is baie, en Sorita ja. Van my was ook weer van my mentor kreatief, want toe ons kinders was het sy met ons pop gespeel. Is dit? Sy het ons letterlijk opgedrees en make-up aangesit en ingeskip vir Aria gekies en dat is ons een vertooningsgehaal. Ja. So, en sy was die eerste mens wat my in die bibliotheek ingesleep het. Sy lees nog net so graag en die wereld van boeken opgemaak het. Maar nou so, ek gaan dit definitief al die informatie met mense deel. Maar dis die eienskap van jou wat jy by mense so donkerte wil ek uitkom, waar die depressie vlakke kan uitkom. Is jy ook opgeleid as een geloofsbegeleier, as een traumatherapeut, so dit is deel van my werk, ne? En ek het vir baie lang een sogenaamde Centrum van Deernis in Johannesburg bedrijf, so waar ek mense opgeleid om therapeut te wees, so nou doen, en dis nou wat Zoom nou doen, Zoom maak die wereld makkelijk, dat jy, ek het mense wat uit Engeland uit geloofsbegeleiding, en geloofsbegeleiding is heeltemal anders as therapie. Therapie wil by haar antwoord uitkom. Therapie, die therapie het doel wat, geloofsbegeleiding glad nie. Geloofsbegeleiding gaan oor iemand wat die pad saam met jou loop, en wat nie die regte vraag. Dis al.
Godsvrouw. Nee. So dit gaan, dit, daar gaan jullie bij iets uitkomen. Daar wil je ontdekken. Dat is twee verschillende goed. Ik denk het is wonderlijk, dit is de eerste keer wat ik gehoord heb van die woord of die term of die idee van een geloofsbegeleider. Was en ik samen met jou. En dit is voor mij, wauw, dit is een makkelijk. Jij is een meeloper van iemand te leven. Ja, mis, ons weet niet altijd wat je gedoen nie. Nee, ek hoor die lewe dag ons uit, daar kom een pandemie, ons sit in die moos van my, ons moet deel, omdat en iemand wat in jou hand vat en sê, okay, nou, I can help you. En dis nie omdat jy antwoord weet nie, dis net om, daar hierdie ding van omgetuies te wees van mense, se voetspore, ne, dis wat een geloofsbegeleider is. Jy loop saam met iemand en kyk na die lewe, en jy word net so verryk daardoor. Ja, ek geloof dit. Ek kom uit die huis uit waar ons verskillende geloof gehad het. Ons het altijd gespot die huis uit die happy clappies en die chows en frozens en gehad het en getuig geruid en verskoon. Want my ma is absoluut charismatisch na geloof. En ek en my broer het ook in die richting geneig, waar hy baie gelukkig in die enige kerk op die stadium is. En so dit natuurlijk, ek denk, dit was een interessante tyd want my ma het al wat groot doop en piesie tot piesie story, dat sy wat groot doop het. Dit was uit die kerk gesit. En my pa was hoofd van een klein school, van een schoolkie in een klein dorpie en dit was een story, jong. Ja. En toe in daar tyd wat my sister besluit, sy voor die roepel om teologie te gaan studeren. Sure, dit was een interessante tyd. En oor die jare het ons allemaal as een familie en as gesin baie geleer en ek wil daarby uitkom om te sê, dit is geruststellend om te weet, jy werk saam met iemand wat wel die boeke, die geskrifte, die verskillende gelowe, die verskillende vrae en kwesties reg bestudeer het. Ja, ja. Kyk, in die eerste plek, ek is 'n opgeleide teoloog. Dis my agtergrond. Maar saam daarmee het ek hierdie intense liefde vir antieke tekste. Oh, wonderlik. En om iets soos die psalms te lees, dis boeke wat 3000, dis gedigte wat 3000 jaar oud is. En ons weet nie hoe om het te lees, ons weet nie as om die Korant kritisch te lees. En hoe sit jy dit in perspektief? Ek bedoel, dit is 3000 jaar gelede sy tye. So, vir my, my eie spiritualiteit het heel wat verander met die jare. Ek het maar door al die cyclusse gegaan. Ja, want dit is wat ek nog voel, ons het ook. En vandag het ek baie meer een mystische gevoel, een mystieke stilwoord spiritualiteit. Daar is nie hierdie ervaring om hier in die tuin te sit, is my mystieke belevenis. Maar dit is een mystieke belevenis om met jou te gezellig. Soos het was om al wonderlijke muziek vir jou te help. Dit is muziek, want ek bedoel, ek het gehoud wat die ritme van die psalm was. En ek wil net sê, all we need is love, wat is al mooi liedjie. En as mys, ek is nog glad nie een theoloog nie, wat ek in jou oor sien, wat ek getuig sien van die mense met wie jy werk, is absolute liefde. En dit is wat uitkom wanneer jy met mense werk. En dit is dit is alles waar ek gaan, so baie dankie daarvoor. Dankie. En sien mense vir jou werk. Dankie, dankie. Ons is baie trots dat jy in ons area bly. Ek waardeer, baie dankie. Ja, ek gaan definitief informatie deel dat mense met jou contact maak, want ek denk hulle het jou nodig. Luister hulle na jou muziek. Hulle beter. Ja, ek hoop na die psalms, dat jy vir hulle op die plek wees waar die psalms is, dat hulle kan gaan luister na dit. Ons gaan in die episode ons speel psalm 121. Ach, wonderlik. Want dit was so'n fantastische tyd. Wonderlik. Ek denk, ons het allemaal so net uit die eerste grendeltijd uitgekom en ons kon nou by Hyderabad ons pas opgaan. Ja, dit het vir my ook baie beteken. As ek kyk nou nog hoe mense my contact oor daar, spesifieke toonsetting. Maar daar was nog, ja nee, ek gaan volgende week die hele show wees, wat ons, van al die toonsettings, ek gaan dit volgende vrijdag 11 juni definitief wees. Maar ek hoop is 'n wonderlijke journey vir julle. Dankie, dankie. Dankie vir die gesels. Ek waardeer dit. Blessings. Mooi blik. Dankie. Uit die mond van kinders en suiglinge het die sterte gegrondves. Om het eerstanders ontwil om die vijand die rukgierige stil te maak. As ek in jimmels ga en die werke van die ons droom vir dag, ons blik vir ons sterre, en draai hulle in sonstrale toe. Ons kokon ons self in die wolke toe, en gly plank by rien.
ons met die fiekies gaan rij op seeperkies en bou vir ons een toverland. Ons gaan braai marshmallows op die maan, vijf gisters bond, reig hulle in vir kraal. Kom ons droom vir dag, ons blik vir ons sterre, en draai hulle in sonstrale toe. Ons kokon ons self in die wolke toe en glij blank by rainbow af. Kom ons gesels met die veekies, gaan rij op seeperkies bou vir ons een tovermand. Ons gaan braai marshmallows op die maan, verf gisters bond, reig hulle in vir krale. Droom vir dag ons blik vir ons sterre, draai hulle in sonstrale toe. Ons drink die see leeg, gaan bou skilderye in die lucht. Kom ons droom vir dag,